Ouma Rosa het die mooiste tuin in die hele dorp gehad. Nie net was daar roosbusse in elke denkbare skakering van pink, rooi en geel nie, maar sy het ook 'n klein geheime reënboog in haar tuin gehad. Nie 'n reënboog wat na 'n storm verskyn nie, maar een wat altyd daar was, bo op 'n ou, knorrende appelboom. Klein Elna, 7 jaar oud, was ouma Rosa se spesiale helper. Sy het haar elke dag na die tuin gehelp, blomme water gegee en stories geluister onder die skadu van die appelboom. Elna het die reënboog liefgehad. Dit was so helder en blink en elke kleur het 'n spesiale naam gehad: roodroos, oranje appel, sonneloë groengras, blou-violet, indigo ink en persprinses. Op een môre, toe Elna en ouma Rosa in die tuin werk, het hulle iets verskrikliks opgemerk. Persprinses, die laaste kleur van die reënboog, was verdwyn. "Ouma, Persprinses is weg," roep Elna uit, haar stem vol kommer. Ouma Rosa het haar bril opgesit en die reënboog aandagtig bekyk. "Jy het reg, Elna.